Hey Pulse Youth, baie baie welkom vandag. Jy wonder seker wie is hierdie ou met die baard. My naam is Gerard die Jager en ek praat met jou al die pad van George. Ja, die beste plek in die wêreld. En ek weet jy is nou jaloers, maar okay, ons almal kan nie hier bly nie. Maar baie baie welkom. Dit is vir my so lekker om saam met jou te kuier. Dit Dani my genooi het om saam met julle te kuier vandag. Was ek verskriklik opgewonde om deel van hierdie journey saam met julle te wees, met hierdie juist met hierdie reeks op reis. Nou, julle is in week 4 van hierdie reeks en julle het in die eerste paar weke, die eerste week het julle gesels oor waar is jy? Waar is jy in jou geestelike lewe? Want vir jou om te weet waantoe jy op pad is, moet jy sekerlik weet waar jy is. Dit is soos waar jy op jou GPS gaan en jou moet eers jou current location insit om te weet hoe ver jy is van die plek waar jy moet wees. Dan het hulle gesels die week 2 oor die dinge wat ons saam dra op hierdie reis, die baggage baie keer. Verlede week het Chad met julle gesels oor die dinge wat op die pad soms met jou gebeur, die slaggate, die potholes, baby, ons allemaal ken, goeie pothole. Vandag wil ek met jou vinnig chat oor 'n baie, baie groot, kardinale groot deel van jou lewe. En dit is droom. Kom ons lees gou saam in Handelinge 7 vanaf vers 18. Dit sê 'n nuwe koning het intussen die leisels in Egipte oorgeneem. Hy het nie vir Josef geken nie. Met ander woorde, hy's nie 'n goeie koning nie, hy was 'n bad guy. Hy was 'n wrede heerser wat ons mense sleg behandel het. Met ander woorde, die Israeliete. Hy het hulle self verplig om hulle pasgebore babas op die ashope te gaan gooi. Op hierdie manier wou hy seker maak dat hulle getalle nog groter word. En dan in die Engelse vertaling in vers 20 en sê dit, at that time Moses was born and he was no ordinary child. At that time. Nou, ek love Moses' story. Enige iemand wat gewoonlik met my luister, sal altyd eers vra, gaan jy praat oor Moses? En meeste van die tyd is dit ja. Ek love Moses' story, hens die baard. Ek raak 'n bietjie die Moses look. Nou, Moses is great. Ek hou van sy story. En ons almal ken sy story, maar ons mis baie keer die agtergrond van wat met Moses in sy lewe gebeur het. Nou, as my wiskunde reg is, dan is Moses so 80 jaar oud gewees by die brandende bos. Nou, vir die van julle wat hier geluister het in sonnaskoolklas nie, dat die brandende bos was soos die begin gewees van alles van Moses. Jy weet, soos die 10 plaae, die Rooi See, dit het alles gebeur na die brandende bos. So Moses is omtrent 80 jaar oud voor al die great goed wat met sy lewe gebeur het. Okay? 80. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as iemand na jou toe kom en jy is 15 jaar oud en iemand sê vir jou, jy het baie potensiaal, is 'n kompliment, né? Iemand sien iets raak in jou wat jy dalk jouself raak sien, is 'n kompliment. As jy 25 jaar oud is en iemand sê vir jou, jy het great potensiaal, is ook 'n kompliment. Jy's net klaar geswat, daar's baie dinge wat met jou lewe kan gebeur. As jy 35 jaar oud is en iemand kom na jou toe en sê vir jou, jy het baie potensiaal, dan moet jy begin vir jouself vra, wat is ek besig om te mis in my lewe? As jy 55 of 65 jaar oud is en iemand sê vir jou, jy het great potensiaal, dan moet jy begin huil. Want dan is jy besig om iets te mis in jou lewe. Dit is nie te laat nie, mens besig om iets te mis in jou lewe. Jy's besig om uit te mis op die lewe wat jy kon leef en kan leef. En dit is presies wat met Moses gebeur het. Jy weet, die dinge wat ons beleef in ons lewe, die dinge wat gebeur, die knocks wat ons kry in die lewe, maak baie keer dat ons begin twyfel in God en sy vermoë om deur ons te kan werk. Jy weet, jy sit dalk hier vanoggend en jy dink dalk nou by jouself, maar Jesus, Gerard, jy ken nie my storie. Jy weet nie hoe my lewe lyk nie. Jy weet nie wat aangaan in my lewe nie. So Gerard, hou jou opinie vir jouself. Ek weet, ek ken nie jou lewe nie en ek ken nie jou storie nie. Dis dalk verskriklik erg en is hartseer dat hierdie goed met jou moes gebeur het en ek kan nie vir jou sê hoe jammer ek is dat enige iemand op aarde deur hierdie goed moet gaan nie. Maar as ons kyk na Moses se lewe, Moses se storie is 'n setup vir dysfunction. Jy weet, Moses se storie begin met 'n genocide. Al die seuns van sy generasie word doodgemaak. Almal.
Hulle word op ashope gegooi. Dink daaraan, Moses is gebore in 'n tyd waar almal huil en met groot smart deur die lewe gaan. Moses is die enigste man van sy generasie. Dink daaraan. Hy is die enigste onder 19 rugby speler in sy skool. Dis dat sinkie. Moses is in 'n moeilike tyd. Hy leef in 'n tyd waar sy ouers dink die beste manier om vir hom te sorg is om hom in 'n mandjie in die Nylrivier te sit en te hoop 'n krokodil vreet hom op. Dit is die tyd waarin hy leef. En as dit nie goed genoeg is nie, spoel die mandjie uit op Farao se dogter se stoep. En Moses word groot in die man se huis wat almal doodgemaak het om hom. Hy word dood, hy word groot in die huis van die moordenaar wat hom wou doodgemaak het, vir Moses wou doodgemaak het. Ons vergeet baie keer waardeur Moses moes gegaan het. Moses word nou groot in 'n Egiptiese huis, maar hy's eintlik 'n Israeliet. So, imagine sy twyfel. Hy weet nie regtig wie hy is nie. Hy's 'n Israeliet, maar hy's ook 'n Egiptenaar. Jy weet, hy's so in die middel van alles en hy weet nie wat in sy lewe aangaan nie. Na 40 jaar. Nou, ek is nog nie naby dit, dankie nie, maar ek is naby dit, maar ook nie meer. Anyway, Moses, nadat hy baie ouer is as ek, het Moses gekom en hy stap na die Israeliete toe. Nou, dis nou sy mense, obviously. Hy stap daar na sy mense toe en hy wil gaan praat met hulle of hy wil bietjie gaan kyk hoe gaan dit met hulle. En daar sien hy dat 'n Egiptenaar is besig om te beklei met 'n Israeliet. En hy dink toe, ha, hier's nou my kans om vir die Israeliete te wys dat ek is 'n goeie man van God. Wat doen hy? Hy maak die Egiptenaar dood. I mean, hoe dysfunctional moet jy wees om te dink dit is die manier hoe God hom gaan gebruik om vir hulle te wys dat hy is 'n goeie mens. hoe dysfunctional is hy? Hy's 'n moordenaar nou. Moses besef toe hier's moeilikheid. En wat hy te doen is hy vat die pad. Hy sê toe hy was bang mense vind uit dat hy hierdie moord gepleeg het en daar gaan hy. Hy's in die woestyn en daar hardloop hy weg. Vir nie 2 jaar of 'n jaar nie, vir 40 jaar. Op 40 jarige ouderdom hardloop hy weg in die woestyn en kruip weg van wie hy is en wie God hom geroep het om te wees vir nog 40 jaar. Man, ek is seker daarvan. As ons nou 'n interview met Moses moes gehad het en ons vra vir my Moses, hoe voel jy oor die feit dat jy weet jou drome vir jou lewe en alles wat jy gedink het van jouself? Hy sou vir jou 10-10 vir ons gesê het dat ten die tyd op 80 het hy gehoop dat sy drome sou anders te gewees het as dit uitgespeel het soos wat hy daaraan gedink het. Maar eers toe hy 80 geword het, begin Moses die droom van God vir hom raak sien. En Moses begin toe te droom. En dit is waar Moses se storie begin draai. Nou waar het Moses se draai gekom? Dit het gekom by die begin toe hy begin droom het. En dit begin by die ware natuur van wie jy is, the true nature of humanity. Nou, in die begin, die stuk wat ons nou net gelees het, skryf Stefanus in vers 20, dan sê hy daarso: Moses was born at that time and he was no ordinary child. Weet, Moses het nie anders te gelyk nie. Hy was nie heeltemal 'n nuwe spesie van 'n mens nie. Hy was 'n baba gewees. Toe hy gebore was, kom ons dink daaraan. Jy weet, 'n pasgebore baba, daar's niks ekstraordinêr in 'n baba nie. Jy weet, eerste plek, hulle is baie lelik. Jy al 'n pasgebore baba gesien? Hulle is lelik. Net 'n ma dink dat 'n pasgebore baba is mooi. 'n Pasgebore baba is lelik, maar niks van hom is ekstraordinêr nie. Dis hy's lam, hy's pap, hy kan nie sy eie kop reg opbou nie, né? En dan is daar hierdie selfde strak knoppie op sy kop. I mean really, né? Babietjie is net, weet, diere is soveel meer ekstraordinêr. Jy weet, nou die dag ons springbokke by die plek waar ek bly, daar sien ek 'n springbok kraam. Eerste plek, daai babietjie val daar uit op die grond. Kada!
daar lê die baba. Volgende oomblik staan hy op en hy begin gras vreet. En hy is so cute. Dit is so mooi, né? Dit is soveel beter. Baba springbok is soveel meer extraordinair as wat 'n baba is. So hoekom skryf Stefanus daar dat Moses was extraordinary? Wat maak hom anders? Ek dink daar lê 'n waarheid vir ons elkeen in daai verse. Want Moses het nie anders te gelyk nie. Net soos wat jy nie anders te was nie, net soos wat ek nie anders te was nie. Ons almal is dieselfde, maar die essens van wie ons gemaak is, in die binneste van ons wese is ons extraordinair gemaak. Nou wie van julle wat nou kyk, sal sê jy's 'n creative genius, okay? Nou ek weet ons van julle ouens wat kuns doen, wat nou hand opgesteek het. Ek praat van genius, creative genius. Die wêreld kyk na jou en sê, wow, né? Wie van julle sal dit sê? Steek gaan hand op. Ek kan julle nie sien nie, maar stuur maar 'n thumbs up dalk of 'n comment. Ek dink ek is dit. Of jy weet, daar gaan nou minder mense wees, ek sekerlik of van wat hier op hulle hand op gaan sê. Wie van julle wat nou hier sit sal sê jy's 'n taalkundig geniaal. Né? Enigiemand, jy's taalkundig net die beste. Enigiemand? Ja, ek is seker of van ons baie myne. Nou, het jy geweet dat elkeen van julle wat nou kyk, elkeen van julle is tolkundig geniaal. En jy is 'n creative genius. Want het jy geweet, toe jy so ongeveer amper 2 jaar oud was, het jy geleer om Afrikaans of Engels te praat. Jy het die taal geleer. Toe jy 3 of 4 jaar oud was, het jy nog 'n taal gekry. Het ander Engels, as jy Engels eerste taal, jy begin Afrikaans praat en anderste om. So, jy het 2 van die moeilike tale geleer praat voordat jy jouself kon aantrek. Né? jy's 'n taalkundig geniaal. Die wonderlike ding van kinders is maak nie saak waar in die wêreld 'n kind gebore is nie, daai kind sal die taal leer wat in sy huis gebeur. Met ander woorde, een van die moeilikste tale in die wêreld is Mandaryns. Nee, dit is in China. So, daai Chinese babietjie, voordat hy 2 jaar oud is, praat hy Mandaryns, een van die moeilikste tale in die wêreld. Kinders, babietjies, jong mense is taalkundig briljant. Nou, wetenskaplik is dit bewys, and this is a proven fact, dat 95% van kinders onder die ouderdom van 12 divergent thinking het. Met ander woorde, maklikste manier om dit te verduidelik is, dit as jy vir 'n kind onder 12 'n probleem gee, dan sal hulle baie vinnig, in 'n paar sekondes, 100 verskillende kreatiewe maniere kry om 'n oplossing te vind. Nie almal gaan uitwerk nie, maar meeste van dit sal dalk. So 95% van kinders onder die ouderdom van 12 het divergent thinking. Dan sê hulle, die oomblik as jy bo 12 gaan, dan sak daai statistics na net 5% divergent thinking. En die rede wat hulle sê, die rede hoekom is want ons almal is besig om onsself te standardise. Weet, ons raak soos die wêreld om ons. Want ons vermoë om te droom, it's beaten out of us met die wêreld wat besig om te gebeur. Op hierdie reis waarop ons is en dinge gebeur met die lewe, word ons vermoë om te droom word net verwyder uit ons uit. Weet, ons twyfel in ons eie vermoëns. Dit is baie dinge wat ons drome kan steel. Ons nou, COVID is 'n groot dood. Jy het dalk iemand verloor in die dood. Verhoudings en verhoudingsteleurstellings. Teleurstellings oor die algemeen in die lewe, dit steel ons drome. Jy het dalk ken iemand wat baie siek is of jy is dalk self siek. En dit steel jou drome. Jy het dalk 'n groot trauma in jou lewe ervaar. En dit steel jou vermoë om te droom. Dieselfde gebeur natuurlik ook in ons geestelike lewe. Natuurlik, daar's nie 'n verskil tussen ons normale lewe en die geestelike lewe nie. Everything is life and it's life with God, maar in ons geestelike lewe is dieselfde. Ons sien baie keer ons geestelike kapasiteit nie raak in ons eie lewens nie, maar ons sien dit in ander mense raak. Ons sal altyd sê, "Ag, ek kan nie so mooi bid soos Jakobus nie. O, hy bid so mooi." Maar jy het in jouself daai kapasiteit. Hulle sê met hierdie wetenskaplike sê, na 12 bly die goed in jou wat jy gefokus het op in jou lewe na 12.
na 12, as jy besluit het, jy kan hierdie nie doen nie, 10 ten 1 gaan jy altyd sukkel om dit te doen. Daai besluit lê by jou. En ek wil jou nooi, laat God toe om jou te gebruik in die midde van jou omstandighede. Om jou visie en jou drome te kan expand, sodat hy jou kan gebruik vir wat hy jou gemaak het voor. Anderster, begin jy te glo dat jy is net ordinair, jy is net normaal. En dit is wat gebeur met so baie mense, en dit is so hartseer, want ons is extraordinair gemaak, en ons is gemaak om op een extraordinaire manier te leef, en ongelukkig gaan ons pynlik ordinair dood. Jy het dit in jou, is in jou ingebou, die kapasiteit om te kan droom. Jy weet, ons op aarde, die mens, is die enigste gedeelte van die skepping wat kan droom. Het jy dit geweet? Dink daar. Ons kan sien wat nog nie bestaan nie, en deur passie en kan ons hierdie ding verander in 'n realiteit. Ons sien dinge wat nog nie bestaan nie. En dit gebeur in geen ander gedeelte van die skepping nie. Dink aan 'n skaap. Jy al ooit gedink dat 'n skaap wyn het. Hy loop heeldag rond, hy ba en hy eet gras. Dis al wat 'n skaap doen. Ek het nog nooit gesien dat 'n skaap een oggend wakker word en sê, ek voel ek is 'n artist. Ek gaan begin skilder. Of 'n skaap wat opstaan en sê, ek gaan 'n akteur wees. I'm gonna set the stage. My oë is op Hollywood. Nog geen skaap het dit gedoen. Het jy al ooit 'n takbok gesien? Dat 'n takbok wakker word die oggend en hy sê, ek is nou moeg daarvoor om die hele dag te eet en myself vet te maak, sodat 'n leeu my kan opvreet. Takbokke oral oor die wêreld, kom nader. Ons gaan 'n revolusie begin. Vanaand eet ons leeuvleis. Is jy reg? Let's do this. Nee, ek het nog nooit 'n takbok gesien dit doen nie. Ek daar by my huis, daar by die swembad, so swalkies. En oor die hulle bou hulle nesies so bo oor die swembad. Ek weet nie hoekom dit altyd oor water doen nie. Maar hierdie ek dan kyk ek so hoe die mannetjie swalk. Hy kom elke dag in 'n vleg uit die mooi nesie en dan kom die vrou die aand by die huis aan. As hierdie nesie nie perfek lyk nie, al wat sy doen is sy breek hom af en môreoggend moet hy weer van voor af begin. Het jy ooit gedink dat daar was 'n mannetjie swalkie wat vir die vrou gesê het, weet jy wat sien jy daarvan nou nie, probeer dit maar self bou nie. Nee, hulle doen dit nie. Want in die wêreld daar in die wêreld vandag is die mens die enigste een wat kan skep uit niks uit nie. Ons is die enigste gedeelte van die skepping wat kan droom wat daar nog nooit was nie. Weet toe jy gemaak is, toe jy soos die Bybel sê when you were jy was gewef in jou moeder se skoot, aan mekaar gewef and you were fearfully and wonderfully made. In daardie tyd was jy gebore om extraordinair te wees, want jy is in sy beeld gemaak. Dink daaraan, hy is 'n skepper God, en hy het gesê, ek het jou gemaak in my beeld, en ek wil hê jy moet kan skep. You were imagined to imagine. En hy het jou in jou innermost being, die binneste van wie jy is, het hy in jou ingesit, hy het julle vir jou gedesign om 'n toekoms te imagine wat daar net wag vir jou om te gebeur. Die groot ding is van God, hy kies om ons as mense te gebruik. Hy wil vir jou gebruik. Reg deur die Bybel sien ons dit, dat God eintlik mense gebruik wat in ons standaarde net eintlik doodnormaal ordinêr is. Maar die key, die sleutel van vandag is, you were born no ordinary child. Maar dit is jou keuse of jy jou lewe gaan leef extraordinair of net ordinair. Dit het vir Moses 80 jaar gevat om te begin droom. Maar toe hy begin droom het en sien wat God vir hom beplan om te doen, het niks hom gestop. Imagine dit vir 'n oomblik. Moses het verby daai brandende bos gestap. Hy het gekyk en hom gesê, en hy het aangestap. Imagine wat sou gebeur het. Ons sou nooit weer van Moses gelees het. Inteendeel, ek wonder of ons enigsins iets van Moses sou gelees het in die Bybel. Sy storie sou net daar in die woestyn gestop het en teen die ouderdom van 80 sou hy net afgetree het in die woestyn.
Nee, maar dis nie wat gebeur het nie. Moes as ek begin droom. Die wêreld het jou drome nodig. Die wêreld het nodig dat jy 'n toekoms sal sien wat nog nie bestaan nie. 'N toekoms van verandering in hierdie wêreld wat nog nie bestaan nie en dit begin by jou. So ek wil jou nooi, begin te droom. Moenie jouself twyfel en in jouself limit deur wat jy dink jou ability is nie. God het in jou ingeplant om te droom. En kry vir jou maniere om jou drome uiteen te sit. Kry vir jou 'n droombord en skryf goed neer. En terwyl jy so met God praat en in jou geloof groei, dit gaan God begin drome in jou wakker maak om dinge te begin doen wat hierdie wêreld gaan verander en God wil jou gebruik daarvoor. In Hebreërs 11 vers 1, baie bekende skrifvers, dan sê dit geloof is dan 'n sekerheid. Ons is seker van waarop ons hoop, 'n toekoms, 'n droom en 'n vaste oortuiging van die dinge wat ons nie sien nie. Hier's my vaste oortuiging dat God, as hy vir Moses kon gebruik, kan hy vir my gebruik en hy kan jou gebruik om wonderlike dinge in hierdie wêreld te doen. So kom ons begin droom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir elke persoon wat nou hierna kyk. Here, steek in ons harte hierdie ding aan die gang en aan die brand, sodat ons weer kan begin droom. Lord, you created us to imagine that does not exist yet. Here, mag elke persoon wat nou ingeskakel is, met 'n opgewondenheid hier weg sal stap, om te skep dit wat net u kan gee en net u kan maak. Dankie Vader dat u ons gebruik. Gebruik elke persoon wat nou kyk, en mag ons met 'n opgewonde hart in hierdie wêreld ingaan om 'n verskil te maak met ons drome. Seën elkeen in Jesus se naam. Amen. Thanks dat julle ingeskakel het. Dit is so lekker om saam met julle te gekuier het. So in hierdie reis, wees 'n persoon wat droom.